Jesus het gesê, jy het net geloof so groot soos 'n mosterdsaadjie nodig. Hoekom? Omdat jy 'n groot God het. Het is beter om 'n klein geloof in 'n groot God te hê as 'n groot geloof in 'n klein God. Dink aan die Israeliete wat deur die Rooi See getrek het. God het die waters oopgemaak. Mure van water aan beide kante. Party het dit waarskynlik geniet, gejuig met vertroue, die grootheid van die Here. Ander was waarskynlik bang, oortuig hulle gaan doodgaan. Hulle het verskillende uitdrukkings van geloof, verskillende mates van geloof gehad, maar hulle was almal ewe gered. Die mure van die water het vir hulle almal gehou. Die karakter van jou geloof word bepaal deur die karakter van die God in wie jy glo. En ons God is die God wat iets uit niks skep nie, wat die dooies tot lewe roep, wat 'n weg maak waar daar nie 'n weg is nie. Dis die God in wie ons glo.